Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. Vandag is die 27ste Mei 2025. En ja, ek praat met jou vanuit Bultfontein. En dit is baie lekker koud. Jy kan sien die wasem kom so uit my mond uit terwyl ek praat. Maar vandag is die dag wat die Here gemaak het. En ons sal ons verheug en verbly daarin. Vanmôre wil ek net met jou 'n vraag vra en ek wil jou iets vra. Waarna luister jy? Wat hoor jy? Waarna is ons geneig om te luister en om te hoor? Want onthou, dit waarna ons luister het 'n invloed op wat ons doen en wat ons sê. As ons die heeltyd deurmekaar is met negativiteit en mense wat negativiteit versprei, dan raak jy ook negatief en jy praat negatief en jy reageer negatief. En alles wat jy doen is ook negatief. So dit is baie belangrik dat ons na die regte goed luister. En ek wil jou vanmôre bemoedig en ek vra jou, waarna luister jy? Wat hoor jy? Ek het maar net in my lewe geleer, ek luister na wat God sê. En ek ken al God se stem. En God se woord sê vir ons in Johannes, hy sê, en my skape ken my stem en hulle volg my. Jy sien, en hoe meer ek fokus om te konsentreer dat ek reg luister en dat ek mooi hoor wat God sê, hoe meer erken ek sy stem in tye wanneer dit nie goed gaan nie, in tye wanneer dit swaar gaan, erken ek sy stem en ek hoor wat hy sê en dan kan ek doen wat ek hoor en my reaksie gaan wees waarna ek luister. So ek wil jou vanmôre bemoedig. Beoefen jouself om reg te luister, om na God te luister, om na sy woord te luister, om te hoor sy stem, daardie soet, goddelike, awesome stem van die Here. Mag hierdie net vir jou 'n bevestiging wees dat dinge in jou lewe kan verander as jy reg hoor. God wil dinge in jou lewe verander, maar jy moet luister na wat hy sê. Nou mag dit met jou goed gaan. Tot ons weer praat. Baie seëninge. Mooi bly.